Goedemorgen, vrijdagmorgen. Opgewonden in ons harte en dankbaar vir die Here dat hy ons deur hierdie week gedra het. Baie dankie vir die voorreg om weer vanmorgen 'n kort gedagte in die woord van God met u te kan deel. Baie dankie vir elkeen wat so getrou inskakel en na hierdie boodskap ook luister. Ek wil vanmorgen met u praat oor waarom 'n worstel stryd. 'N worstelstryd is wanneer ek worstel en 'n stryd het met 'n sekere probleem, situasie, omstandigheid of wat ook al. En so kom ons elke dag in ons lewe, in die samelewing, kom ons met uitdagings te doen in ons lewe wat dikwels nie maklik is nie. En net so het Paulus aan die gemeente van Efesië hierdie brief geskrywe. En ons moet gaan kyk in die konteks toe hy die brief skryf, wat vooraf afgegaan het en wat gebeur het. En presies vanmôre in Efesië 6 vanaf vers 10 wat baie belangrik is. En ek dink in die uur en die tyd wat ons vandag lewe, voel dit vir ons asof ons elke dag teen die vyand te staan kom met sy liste en sy magte en sy owerhede. En wat nie onwaar is nie, maar dikwels veroorsaak ons self ons eie probleme as gevolg van verkeerde besluite wat ons neem, as gevolg van verkeerde raad wat ons neem, as gevolg van dat ons te oorhaastig is. Maar Paulus kom en Paulus skryf hierdie gedeelte van die wapenrusting. En ek wil graag dit die eerste twee gedeeltes vir jy lees wat vir my baie belangrik is. Hy sê daar, eindelijk my broeders, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Hoor baie mooi. Hy sê, word krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte. Nie jou sterkte, nie my sterkte nie. Maar die vraag wat ons vanmorgen vra is, waarom hy sê, word dan krachtig in die Here en in die kracht van sy sterkte? Want hy sien, ons faal en ons het tekortkominge, maar God sal ons nooit faal nie, en om krachtig te word in die Here beteken dit, ek moet in sy woord bly, ek moet onder sy beskerming bly, want daar is iets wat baie dieper sê, wat ek vanmorgen met u wil deel rondom dit. Hy sê, trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. En hier is die beginsel. Hy sê, sodat jy staande kan bly. En ek wil vanmôre met jy praat oor die woord staande, wat daai woord beteken. Daai woord beteken eintlik om staande te bly, beteken om 'n sekere posisie in te neem en onbeweegbaar te wees. Waarom? Want jy sien, jy en ek, as kinders van God, het 'n getuienis, en die vyand is daarop uit om ons getuienis te wil steel. Hy is daarop uit om ons getuienis magteloos en kragteloos te maak. Daarom dat hy sê dat ons staande kan bly, want jy sien, wanneer hy jou getuienis steel, dan val jy. En wanneer jy val, dan steel hy jou blydskap, hy kom en hy steel jou geloof, en so begin hy jou stelselmatig af te breek. Waarom? Omdat ek nie 'n posisie ingeneem het, 'n posisie van om te sê, kom wat wil, ek staan vas. Daai posisie beteken om onbeweegbaar en onwrikbaar te wees. 'N sekere posisie sê dat ek is gereed vir die aanslag. Ek is gereed vir die oorlog. En wanneer ons nie daai posisie inneem nie, dan kan ons maar elke dag kom en ons kan die wapenrusting proklameer en ons kan al die goed doen. Maar jy sien, dit is waar dit begin. Dit gaan vooraf met iets wat belangrik is. En dit is om daai posisie in te neem. Want daai posisie stel jou in staat sodat die wapenrusting
tot sy reg in jou lewe in kan kom. Maar wanneer ek nie daai posisie het nie, daai posisie waarvan Paulus hier praat, wanneer ek nie daai sekere posisie inneem nie, dit is wanneer ek dikwels probleme het. Daarom dat hy sê, sodat jy staande kan bly, kan vasstaan, sodat jy beskerm kan word, sodat die woord van God wat in jou is, lewendig kan word, sodat jou getuienis waarde kan hê. Dan is dit wanneer jy eers staan, dan is dit wanneer jy oorwinning kry, dan is dit wanneer jy werklik waar kan sien dat God vir jou kan deurkom. Want jy sien, dit is slegs wanneer ons hy posisie ingeneem het, wat dinge werklik kan gebeur. En ek vertrou in hierdie dag, wanneer jy 'n worstelstryd het, of een of ander omstandigheid, dat jy werklik sal onthou, ek moet my posisie inneem, dat jy die worstelstryd, die liste van die duivel oorwin kan word. Hoe word dit oorwin? Deur die posisie wat ek inneem. Mag jy in hierdie dag 'n vreugdevolle dag hê. Mag jy onthou, my posisie moet so wees dat dit 'n gesag en autoriteit het. Dat my posisie so is dat hierdie worstelstryd en hierdie aanslag afgeweer kan word deur die posisie wat ek inneem. Ek vertrou jy het 'n geseënde dag, 'n geseënde naweek en dat jy werklik waar God in hierdie dag sal ervaar en beleef op 'n wyse net soos wat hy dit kan doen. Ek groet jy in hierdie mooi en hierdie kosbare naam waarvoor elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus Christus die Here is, die Seun van die lewende God. Gaan in die vrede van die Here. Totsiens.